Ek wil graag vir ons die diens begin uit Johannes 1, waar daar staan, in die begin was die woord daar, en die woord was by God, en die woord was self God. Hy was reeds in die begin by God. Alles het deur hom tot stand gekom, ja, nie enkele ding wat bestaan het sonder hom tot stand gekom nie. In hom was daar lewe, en die lewe was die lig vir die mense. Die lig skyn in die duisternis, en die duisternis kon dit nie uitdoof nie. Amen. Geliefdes, is my voorreg om jou te groet vanoggend, in die naam van ons Vader, en sy Seun Jesus, deur die kragtige werking van sy Heilige Gees. Kom ons staan en dan bid ons die Here saam.
dat ons dit kan sing vanoggend. Dankie dat ons kan kom sing dat U vir ons lewe gee deur Jesus, deur die bloed wat gevloei het vir ons. En dat ons vanoggend kan kom getuig dat U Gees ons lei en troos en vashou. En dan staan ons vanoggend hier, Here, met 'n seer hart, miskien oor iets wat in ons lewe gebeur het. Miskien met 'n bietjie woede in ons hart en waar ons ontnigter is van iets wat iemand teenoor ons gedoen het en nooit kon glo of nooit kon verwag dat dit sou kon gebeur nie. Dat elkeen van ons nog steeds hier kan staan vanoggend met die wete, Here, dat U getrou bly en dat U liefde is. En wanneer mense ons teleurstel, Here, weet ons, U sal nooit. Dankie vir die Gees, dankie, o Heilige Gees, dat U by ons is en dat ons nie alleen gelos is toe Jesus opgevaar het hemel toe. Om aan die regterhand van ons Vader te sit en ons plek gereed te maak nie. Dankie, o Gees, dat ons saam met hierdie pad kan stap. Dankie dat U as God drie-enig ons paai vir ons gelyk maak. Here, en ek bid as iemand vanoggend staan wat seer het, wat sukkel om U as Vader te vertrou, bid ek, o Heilige Gees, dat U sal kom en dat U sal nuut maak, dat die gedagtes sal vernuwe, dat die denke sal verander, dat die harte sal ontvanklik maak vir wie U is. Dat elkeen van ons met vrymoedigheid sal kan sê, my Vader leef en my Vader sorg vir my en my Vader is by my. Ook deur sy Gees. Ons bid dit in die naam Here Jesus. Amen. Yes.
weer so weldadig. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons U kan aanbid, dat U heilig is. U wat is en wat was en wat weer sal kom. Here, ons woorde is te min om U te kan aanbid. Maar dankie dat ons vanoggend saam as geloofsfamilie rondom U woord kan bymekaar wees, rondom die brood en die wyn saam kan wees en dat ons kan vra, Here, dat U ook deur die Gees met ons elkeen sal praat. Ja, Here, kom en praat met ons, want ons as die kinders wil graag luister. Amen. Geliefdes, ons is tans besig met kort reeks oor gesprekke met Jesus en ons het stilgestaan by gesprekke wat Jesus met Thomas gehad het in Johannes 14. Laasweek Jesus se gesprekke oor ware liefde, uit Johannes 15. En vandag is Johannes 16 aan die woord met gesprekke met Jesus oor die Heilige Gees. En ons gaan saam lees uit Johannes 16, die hoofstuk daar saam, net so 'n bietjie agtergrond. Julle sal onthou dat Johannes 14 tot 16, of eintlik van hoofstuk 13 af, was Jesus sy disippels se voete en eet hy saam met hulle. En dis eintlik ook dan gepas ons vandag dan ook saam nagmaal vier en dan het hy hierdie gesprekke met sy disippels oor verskillende vrae en hulle sukkel nog om bietjie te verstaan waaroor dit nou eintlik gaan. En dan onder andere is Jesus dan met hulle praat oor die Heilige Gees. Die woorde sal op die skerm ook verskyn, maar jy is welkom om jou Bybel ook te volg, as jy saam met ons wil lees. Johannes 16 vanaf vers 1. Hierdie dinge sê ek vir julle, sodat julle nie afvallig word nie. Die mense sal julle uit die sinagoges ban. Daar kom selfs 'n tyd dat elkeen wat een van julle doodmaak sal dink dat hy 'n diens aan God bewys. En dit sal hulle doen, omdat hulle die Vader nie ken nie en my ook nie. Maar ek sê dit nou vir julle, sodat wanneer die tyd daarvoor aanbreek, julle daaraan moet dink, dat ek dit vir julle gesê het. Ek het dit egter nie van die begin af vir julle gesê nie, omdat ek nog by julle was. Nou gaan ek na hom toe wat my gestuur het, en tog vra niemand van julle vir my, waar gaan u heen nie. Maar omdat ek het vir julle sê, is julle harte vol droefheid. Tog sê ek vir julle die waarheid. Dit is tot julle voordeel dat ek weggaan, want as ek nie weggaan nie, sal die voorspraak, die Heilige Gees, nie na julle toe kom nie. Maar as ek gaan, sal ek hom na julle toe stuur. En wanneer hy kom, sal hy bewys dat die wêreld skuldig is aan sonde, en dat die reg aan my kant is, en dat die oordeel al gekom het. Die wêreld is skuldig aan sonde, want die wêreld glo nie in my nie. Die reg is aan my kant, want ek gaan na die Vader toe, en julle sal my nie meer sien nie. Die oordeel het al gekom, want die owerste van hierdie wêreld is klaar veroordeel. Ek het nog baie dinge om vir julle te sê, maar julle sal dit nie nou kan begryp nie.
Wanneer hy kom, die Gees van die waarheid, sal hy julle in die hele waarheid lei. Want hy sal sê, wat hy sal sê, sal nie van homself kom nie. Hy sal net sê wat hy hoor. En hy sal die dinge wat gaan kom aan julle verkondig. Hy sal my verheerlik, want wat hy van my ontvang het, sal hy aan julle verkondig. Alles wat aan die Vader behoort, behoort ook aan my. Daarom dat ek gesê het, wat hy van my ontvang, sal hy aan julle verkondig. Nog 'n klein rukkie, dan sien julle my nie meer nie. Weer 'n klein rukkie, dan sal julle my weer sien. Party van sy disippels het toe vir mekaar gevra, wat beteken dit dat hy vir ons sê, nog 'n klein rukkie, dan sien julle my nie, en weer 'n klein rukkie, dan sal julle my weer sien. En ek gaan na die Vader toe. Hierdie klein rukkie waarvan hy praat, wat beteken dit? Ons weet nie wat hy bedoel nie, het hulle gesê. Jesus het gemerk dat hulle dit vir hom wou vra. Hy sê toe vir hulle, praat julle nog met mekaar daaroor dat ek gesê het, nog 'n klein rukkie, dan sien julle my nie, en weer 'n klein rukkie, dan sien julle my weer? Dit verseker ek julle. Julle sal huilend treur, maar die wêreld sal bly wees. Julle sal bedroef word, maar julle droefheid sal in blydskap verander. 'n Vrou kry swaar wanneer haar tyd gekom het en haar kindjie gebore word. Maar wanneer die kindjie gebore is, dink sy nie meer aan die pyn nie. So bly is sy dat daar 'n mens in die wêreld gekom het. Net so is julle ook bedroef, maar as ek julle weer sien, sal julle harte vol blydskap wees en niemand kan julle blydskap van julle wegneem nie. Daardie dag sal julle nie meer vra aan my stel nie. Dit verseker ek julle. Wat julle die Vader ook al in my naam sal bid, sal hy vir julle gee. En tot nou toe het julle nog nie in my naam gebid nie. Bid en julle sal ontvang, sodat julle blydskap volkome kan wees. Dit het ek deur beeldspraak vir julle gesê. Daar kom 'n tyd wanneer ek nie meer deur beeldspraak met julle sal praat nie, maar die regheid van die Vader sal vertel. Van daardie dag af sal julle in my naam bid en hoef ek nie julle voorspraak by die Vader te wees nie. Want die Vader self het julle lief, omdat julle my lief het en glo dat ek van God gekom het. Ek het van die Vader gekom en ek is hier in die wêreld. Nou verlaat ek weer die wêreld en ek gaan na die Vader toe. Sy disippels sê toe, kyk nou, praat jy regheid en gebruik nie beeldspraak nie. Nou weet ons dat jy alles weet, niemand hoef jy verder uit te vra nie. Ons glo nou dat jy van God gekom het. Daarop sê Jesus vir hulle, glo julle nou? Kyk, daar kom 'n tyd en dit is nou al hier, dat julle uitmekaar gejaag sal word, elkeen sy eie koers in, en dat julle my alleen sal laat, en tog is ek nie alleen nie, omdat die Vader by my is. Dit sê ek vir julle, sodat julle vrede kan vind in my. In die wêreld sal julle dit moeilik hê, maar hou moed. Ek het die wêreld klaar oorwin. Tot sover die gedeelte uit Johannes 16. Ek wil graag die vraag vir jou vra, wie is die Heilige Gees vir jou? Want baie keer is die Heilige Gees so half die vergete persoon van die drie-eenheid. Of ons weet van die Heilige Gees en baie keer sal mense sê, maar ons hoor ook nie baie van die Heilige Gees nie, of in die kerk word dan nie baie oor die Heilige Gees gepraat nie, en die Heilige Gees is dalk vir my so half 'n vreemde gedagte. Partykeer sal mense sê dat die Heilige Gees is baie keer vir hulle soos 'n stemmetjie, wat hulle net hoor, wat hulle weet, wat hulle moet doen, of so. En ek wil graag vanoggend vir jou vra, wie is die Heilige Gees vir jou? Want ek dink partykeer mis ons as gelowiges dit juis dat die Gees ook in ons is. Ons dink partykeer dat die Heilige Gees nog eendag moet kom, of eers wanneer ek gelowig genoeg is, dan eers sal ek die Heilige Gees hê. En tog, as Jesus met sy disippels hierso praat, dan sê hy vir sy disippels, julle het die Gees van God is op pad. Hy kom na julle toe, julle gaan die Gees ontvang, en julle is dalk nou hartseer, omdat julle my, wat julle fisies kan sien, as ek weggaan, nie gaan hê nie,
dat die Gees by julle gaan wees, net soos wat ek by julle is, en nog meer. En tog, dink ek, onderskat ons, dat die Heilige Gees in ons werk. Ek lees hierdie volgende aanhaling van Willem Nicol raak, hy sê, ek moet nie meer van die Heilige Gees probeer kry nie, die Gees moet meer van my kry. Partykeer is ons so besig om te probeer, ek moet net meer van die Gees probeer kry, ek moet meer van sy werk in my lewe probeer kry. En dan sê Willem Nicol, miskien moet ek myself oopstel dat die Gees meer van my kry, dat ek meer van my vir die Gees gee. Want God se Gees werk in ons. En as Jesus dan vir sy disippels vertel wie die Gees is, dan kom hy hier in Johannes 16 en hy sê vir hulle, ek gaan vir julle die Gees gee. Ek gaan vir julle, hier in vers 7 sê hy, tog sê ek vir julle die waarheid, dit is tot julle voordeel dat ek weggaan, want as ek nie weggaan nie, sal die voorspraak, die Heilige Gees, nie na julle toe kom nie. En julle het waarskynlik al die woord gehoor, wat ons ook al hier gesê het, die woord wat hierso gebruik word, is die parakleet, wat in die 2020 vertaling ook vertaal is. Dit is 'n transkripsie van die Griekse woord parakletos, wat dan eintlik letterlik sou kon beteken, die een wat langs jou veg. In die tye as die mense in daardie tyd die Romeine gaan veg het, het jy altyd iemand gehad wat amper jou rug gedek het. En letterlik die een wat langs jou gestaan het. So, en nou gebruik Jesus hierdie voorbeeld, dat die Gees wat kom, is die parakletos, wat saam met ons gaan wees, en as ware langs ons gaan staan. Partykeer word dit ook vertaal as 'n voorspraak, of ook die advokaat wat vir ons instaan, as 'n trooster, en as 'n pleitbesorger. En ons kan by elkeen van hierdie temas kan ons stil staan, om te weet wat die Gees is, wat dan in ons werk. Maar Jesus gaan dan ook verder hier in vers 8 af, dan sê hy, dat die werk van die Gees is die volgende 3 goed, dat hy dan eintlik hierso vanaf vers 8 af, hy sê, wanneer hy kom, sal hy bewys, dat die wêreld skuldig is aan sonde, en dat die reg aan my kant is, en dat die oordeel al gekom het. So dit is ook so, dat die Heilige Gees se werk is, om ons van ons sonde te oortuig, om vir ons te wys wat God se geregtigheid is, en wat die regte ding is, en dan ook, dat die oordeel ook aan die kom is. Maar, meer eintlik ook om ons aan te moedig, om die regte ding te doen. Die boodskap vertaal hierdie paar verse, hy sê, en wanneer hy kom, dis die Gees, sal hy sorg dat die wêreld 3 dinge waterpas in die oë moet kyk. Dit het te doen met hulle sonde, en met God se oordeel oor hulle. In die eerste plek, sal hulle nie daarvan kan loskom, dat hulle sonde gedoen het nie, hulle wou my mos nie, en my glo nie. In die tweede plek, sal hulle besef, dat die reg aan my kant is. Ek gaan na my Vader toe, en julle sal nie meer by die blote oog kan sien nie. In die derde plek, sal niemand die finale oordeel van God kan keer nie. Die duiwel, wat hier op aarde baas speel, het hom al klaar in God se straf vasgeloop. So daarom sê Jesus dan ook, die Gees wat kom, en wat binne in ons kom woon, help ons om te weet wat reg is, te weet wat ons moet doen. En daarmee saam sê hy ook letterlik, dat hy vir ons die pad kom wys het. Die pad kom wys het, en vir ons die pad sal wys. Hier in vers 12 sê hy, ek het nog baie dinge om julle te sê, maar julle sal dit nie nou kan begryp nie. Wanneer hy kom, die Gees van die waarheid, sal julle in die hele waarheid lei. Wat hy sê, sal nie van homself kom nie, maar hy sal net sê oor die dinge wat hy gehoor het. Onthou in Johannes 14, waar Jesus gesê het, ek is die weg, die waarheid en die lewe, wat ons 2 weke terug by stil gestaan het, sê Jesus, die Gees wat kom, is die een wat saam met ons die pad gaan stap, letterlik die padwyser, wat kom om saam met ons hierdie pad te stap. En daarom sê hy, hoef ons nie bang te wees,
wanneer ons in moeilike situasies is nie. Sy disippels hierso dink, dis die einde van die wêreld. En tog sê Jesus, hierdie is juis die begin, dat die Vader juis sy Gees stuur om by ons te wees. En nou kan jy vra, maar hoe werk dit dan? Hoe is die Gees dan in ons besig? Ek lees een van die kommentare sê, dat as Jesus sê in Johannes 14, hy gaan vir ons 'n plek in die hemel voor te berei, dat hy sy Gees gee om ons voor te berei vir die plek in die hemel. En dit is wanneer ons onsself oopstel en vir God vra om deur sy Gees in ons te werk en in ons te bou, sodat ons op 'n manier sy stem kan hoor. Dat ons so kan leef dat dit anders is. Ek wil graag vir julle die volgende aanhaling wys, wat praat juis oor God se stem. Hy sê, ons hoor God se stem, God se genade woorde, God se appel tot navolging, maar slegs in verborge gestaltes. God openbaar homself deur die eenvoudige, verborge gedaante van die woord wat ons lees. Deur die verkondiging van die eenvoudige, onindrukwekkende predikers na wie ons luister. Mensies uit die stof, soos Calvin hulle genoem het. God openbaar hom deur mense wat ons besoek. Deur die getuienis van gewone mede-Christene in die skool, by die huis, by die werk, deur die tekens van brood en wyn wat ons eet en drink, deur die naaste nood wat op ons lewenspad verskyn en ons harte aangryp. Meer as dit moet ons nie verwag nie, meer gaan ons nie ontvang nie. Op die manier roep God ons om sy kerk in die wêreld te wees. So werk sy evangelie, so kom sy koninkryk. Slegs wie in geloof verlang om God se stem te hoor, sal dit in hierdie eenvoudige roepstem herken, en daarop reageer God self. Hierdie aanhaling help my nogal om te besef hoe die Gees werk, deur gewoon die woord te lees, gewoon na prediking te luister, gewoon deur mense wat ons paaie kruis raak te sien, wanneer jy hierdie ervaring kry, dat die Gees deur jou praat en sê, help asseblief. Nou ek is bietjie stadig met daai partykeer. Dat as jy hoor jy moet help, dan wil jy bietjie sê, Here, maar daai ou kan hom eerder help. Daai persoon, ek kan iemand bel wat hom beter kan help. En tog, op 'n manier weet jy wat jy weet, dat as jy moet help, moet jy help. Wanneer jy teks lees, as jy 'n woord kry, 'n teksvers kry, lees, dan weet jy moet reageer. Wanneer iemand saam met jou bid, weet jy dit is die Gees wat reageer. Wanneer jy nagmaal gebruik, weet jy dis die Gees wat in ons werk. En op 'n manier help dit ons om te verstaan dat God nie daar ver is nie, geliefdes, hy is hier by ons, nader as wat ons ooit self besef. En wanneer ons onsself oopstel, dat God deur sy Gees, deur sy woord, deur gebed, deur ander mense na ons toe kom, dan weet ons dat sy Gees waar is. Weet ons dat sy Gees eg is. En dan is hy nie maar die onbekende persoon nie, die een wat ons nie ken nie. En dit, geliefdes, as Jesus dan nog so vir sy disippels dan sê, hulle hoef nie bekommerd te wees nie. Hulle kan weet, en daarmee sluit ek af, kan weet dat God se Gees by ons is, en dat ons nie hoef bang te wees nie. Dat ons selfs met ons vrae, met ons twyfel, na God toe kan kom, net soos sy disippels na hom toe gekom het, want sê hy in die einde van hoofstuk 16 in vers 33, dat hy by ons is. Hy sê ons gaan dit moeilik hê. En ek lees die vers ook saam vir julle, Johannes 16 vers 33 wat sê, dit sê ek vir julle, sodat julle vrede kan vind. In die wêreld sal julle dit moeilik hê, maar hou moed,
ek hierdie wêreld klaar oorwin. Die boodskap vertaal dit ook baie treffend. Hy sê, ek vertel hierdie dinge vir julle met 'n goeie rede. As my vriende kan julle maar rustig wees oor alles. Die ongelowiges sal alles wel vir julle probeer moeilik maak. Moenie dat hulle julle ontstel nie. Troos julle daaraan. Ek het bewys dat ek sterker is as enige iets of enige iemand in hierdie wêreld. Ek en niemand anders nie is die regte wenner. Wanneer dinge dalk te veel raak, as die vraag dalk voel of dit te veel raak, as die twyfel voel dit raak te veel. Jesus se disippels het ook die vraag gevra, hulle het ook gewonder, maar wat nog, hoe gaan ons oorleef sonder hom? En dan sê Jesus, maar my gees is by julle, hy is die voorspraak, hy is julle parakletos, hy is die een wat by julle is, en hou vas aan die wete, die wêreld is reeds oorwin. God is die oorwinnaar, en ons kan daaraan vashou. En my gebed is, dat jy ook sal weet, in hierdie tyd, wat jy nadink oor die Heilige Gees, dat jy jouself sal toelaat, om jouself meer vir die Heilige Gees te gee, jouself meer aan God te wy. Dis nie om te probeer meer van die Gees te kry nie, maar is om meer van jouself vir die Gees te gee, en mag jy in gehoorsaamheid iets ervaar hiervan. Mag jy, wanneer jy Bybel lees, mag die Gees in sy alwysheid ook met jou praat. Mag wanneer jy bid, God se Gees ervaar, want hy is by ons. En mag jy, wanneer jy beweeg by die werk, of by die skool, of waar jy ook al beweeg, mag jy oortuig wees, dat die Here ook deur jou met mense werk, en deur mense ook met jou werk. En mag sy Gees vir jou realiteit wees, omdat sy Gees homself, God lewendig, is by ons. Amen. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons vanoggend kan hoor dat U so by ons is, dat U Gees in ons is, en ons juis in staat stel om te kan glo. Here, dankie dat ons met net wie ons is na U toe kan kom, dat U deur U Gees dit vir ons moontlik maak, dat ons na U toe kan kom, en dat ons by U kan wees. Here, dankie vir die woord wat ons altyd so bemoedig, dankie vir die woord wat ons altyd aanmoedig, en Here, mag ons voortgaan om moeite te doen om U stem te hoor. En Here, wanneer U met ons praat, mag ons dit weet, mag ons daarop reageer, en hoor dat U by ons is. Dankie Here dat ons ook vandag vir ons geloofsfamilie kan bid. Here, ek wil graag vir elkeen ook bid wat vanoggend saam met ons hier aanbid. Here, U ken ons elkeen so goed. U weet hoekom ons hier is. En Here, dat ons ook vandag iets moes hoor, iets moet ervaar, het sy deur 'n lied, het sy deur die nagmaal, het sy deur die woord. Maar Here, mag ons in gehoorsaamheid reageer op die manier wat U met ons praat. Ons vra dit in U naam alleen. Amen. Ek wil graag vir 'n oomblik jou herinner en jou uitnooi om die Gees hierdie week raak te sien. Nou jare terug, dis nou langer terug as ek altyd wil erken, het jy met jou kinders 'n speletjie gespeel met die naam Peekaboo. Waar is hy? Daar is hy, né? Waar is hy? Daar is hy. Dan dink die kinders as hulle baie keer wegkruip, jy kan hulle nie sien nie, maar jy sien hulle. En ek wil jou uitnooi om hierdie week bietjie jou oë oop te maak om die Gees raak te sien. Het sy deur iets wat jy lees, iemand met wie jy praat, 'n gesprek, want het jy al baie keer beleef dat jy kry baie keer oproep of jy maak baie keer oproep en dan weet jy dit was die regte oproep. Ek moes hom kry of ek moes hom maak. Om dan te erken dit was die Gees wat in my gewerk het. En mag jy hierdie week ook die Gees
raak sien, want al dink jy baie keer dat die Gees nie daar is nie, is die Gees daar, en sien jy hom nog steeds raak. Ek wil dat ons dan nou die volgende lied ook saam sing, voordat ons dan ook saam die nagmaal gaan begin gebruik. Geliefdes, ons het nou ook die voorreg om saam te kan nagmaal vier, en voordat ek die tekens wat ons dan ook gaan uitdeel, herinner ek jou dat die nagmaal is ook 'n gedagtenismaaltyd om ons te herinner dat Jesus saam met sy disippels was en saam dan ook nagmaal gebruik het, en hy ook die brood gebreek het en die wyn geskink het, om ook so vir hulle te sê dat hulle nooit alleen sal wees nie. Dit is ook 'n waarborg dat ons weet dat Jesus sy liggaam vir ons elkeen kom gee het. Ons vier ook saam as gelowiges
juis ook die nagmaal, en dit is 'n gemeenskap met mekaar en met die Here, as ons dan ook so saam is. Die nagmaal is ook vir ons 'n toekomsverwagting, dat ons kan uitsien om saam met die Here te kan wees, en dit is ook 'n vreugdefees, wat ons dan ook saam dit dan ook kan geniet. En ek wil nou graag vra dat ons dan nou ook die tekens uitdeel, en as jy die brood en die wyn en die sap gekry het, hou dit by jou, ons gaan dit dan saam saam gebruik. As ek dan ook vra vir die vrywilligers om ons te help, asseblief. Ek graag dat ons saam op die skerm ook die volgende saam hardop lees, en daarna sal ek vir ons die tekens instel, en dan gaan ons dit dan ook gebruik. So, lees saam met my hardop, sê, hier op die tafel sien ons die brood en die wyn. Die brood en die wyn wys soos vingers na die liefde van die Here. Brood en wyn is die bewyse van die Here se liefde. As ek dit op skyfie, so dan kan ek net weer volgende enetjie wys. Die brood sê dat Jesus sy liggaam vir ons laat breek het, en die wyn sê dat Jesus sy bloed vir ons oortredinge laat vloei het. As ons die brood eet en die wyn drink, sê ons dat ons dit glo. Ons sien met ons eie oë wat Jesus vir ons gedoen het, en ons proe hoe lief die Here ons het. Ja, net so. As ek die brood breek, is dit ook Jesus se liggaam wat vir ons gebreek is, sodat elkeen wat daarvan eet, ook glo en bely dat Jesus se liggaam vir ons gebreek het. Kom ons neem die brood. Net so het Jesus ook die wyn geneem en gesê, hierdie wyn is teken van my bloed wat vir elkeen sal vloei, wat ook in my naam erken dat hy die Here is. Neem dit, drink daarvan en erken dat Jesus ook ons Here is. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons ook so saam nagmaal kan vier, en dat ons ook kan sê, soos ons net bely het, dat ons u liefde sien en u liefde proe. Dankie Here dat u liefde vir ons genoeg is. Dankie dat u Gees by ons is en ons ook oortuig van u liefde vir ons. Ons sê vir u daarvoor dankie. Amen. Ek wil graag dan ook nou vir Desiree en vir Johan nader roep asseblief. Hulle wil graag vir ons so 2 godstories ook kom deel. Ons gaan sommer met kollekte, sal ons nou die, as julle kan seker maar die kelkies ook so lank opneem, julle is te vinnig vir my. Ons gaan nog nie die dankoffers doen nie, ons gaan dit net nou doen, dis maar net, as julle die kelkies wil opneem, kan julle dan so lank doen. Ga jy nou nie woordstel? Ek sê jou nie woordstel, kan jy net begin, ja. Goed, julle, ek wil graag dan vir Desiree aan die woord stel. So Desiree is onder andere by ons leefbediening betrokke en Johan ook. En ons sê vir 'n oomblik vir ons net 'n bietjie vertel waarmee hulle besig is en 'n Godstorie deel. Dankie Desiree. Dankie. Graag wil ek net begin om deur te sê baie welkom aan ons eregaste vandag daarbo. Louis Botha se 2 huise. Meisies, ons is so gelukkig om julle hier te hê. Ons gaan 'n baie lekker dag saam met julle geniet. Ons begin hierdie jaar baie vroeg met die rugsakkie projek.
Ons doen dit gewoonlik so in Oktober of November, maar die uitgawes daar rondom is ongelooflik groot. So daarom het ons gedink om hierdie jaar dit vroeg af te skop. Die rugsakkie projek doen ons hierdie jaar weer vir Elandspoort, die Louis Botha kinderhuis wat hier is, en dan ook ons Sisterskerk Fellowship City. Ons gee gewoonlik dan vir hulle kindertjies ook die rugsakkies. Ek wil net vir julle sê, ons het laas jaar verskriklik gesukkel om borge te kry vir hierdie rugsakkies, en my godstorie vandag is, ons het laas jaar 50 sakkies gekort. En ek het vir Johan gesê, Johan, weet jy wat, ek dink nie ons kan dit meer doen nie. Ons sukkel ongelooflik net te veel. En in daardie week het ons iemand gehad wat ons geskakel het, Martin, en hy het gesê, weet jy, het julle 50 sakkies, ek wil graag 50 sakkies borg. En ek het vir hom gesê, weet jy gaan dit nie glo nie, ons het 50 op die kop. En so het ons rugsakkies vol gemaak, en daarom wil ek ook net vandag sê, almal wat laas jaar rugsakkies gedoen het, ongelooflik baie dankie. Julle sal nie glo wat se vreugde daardie kinders het, as hulle daardie sakkies oopmaak nie. Die een dogtertjie byvoorbeeld het gesê, mamma kyk, ek het my eie tandeborsel. 'n ander mamma het weer gesê, sy het die rugsakkie oopgemaak, en sy kon al die skryfbehoeftes afmerk, wat daai kind vir die volgende jaar nodig gehad het. Sy het gesê, dit was soos 'n berg wat van haar skouers afgeval het. Julle, ons het hierdie kindertjies het ons nodig. Ek het self, laas jaar toe ons dit gaan uitdeel het ek hulle gesien, dis groot armoede. Daai kindertjies se oogies, toe hulle daai sakkies oopmaak, die glimlaggies, jy het dit in hulle oogies gesien. So ek wil vra, as dit vanoggend op jou hart is, om so 'n sakkie te doen. Ek gaan onder die afdak wees, ons het weer so ongeveer 200 kindertjies wat ons wil help. So as jy graag so 'n sakkie wil doen, kom haal 'n naampie en 'n ouderdom en 'n lysie by my. En ons gee dit eers in November, so daar's oras genoeg tyd om dan so 'n sakkie te kan pak. Maar weer eens ongelooflik baie dankie vir almal se ondersteuning, ook laas jaar en die jaar voor dit. En ek is seker hierdie jaar gaan ons dit weer doen. Dankie. Baie dankie Desiree. Johan? Dankie Desiree. Hierdie vrou is 'n eyster. As jy kyk hoeveel klere daar onder daai gat is en die rugsakkies wat sy moet doen, sy's 'n eyster verseker. So ek Desiree vir jou ook baie dankie vir al jou hulp. My storie reg baie nou aan saam met wat Henk gesê het vandag in sy preek, Johannes 16 wat sê bid en jy sal ontvang. Nou my storie het al eintlik laas jaar 11 Oktober begin. Ek was op pad skool toe om vir Angie op te tel. En net voor dit was ek by die kinderhuis gewees om te gaan kyk hoe lyk huis nommer 9, want hulle het onlangs huis nommer 9 geverf. Nou dit is Lani se huis, julle sal nou dalk vir Lani ook, of die wat julle van Lani ken, julle sal weet, sy kyk op die oomblik na huis nommer 9, en sy kinders, en sy is baie betrokke daarbey, saam met haar borge. En hulle het 'n manier gekry en borge gekry om hierdie huis te verf. Van daar af ry ek toe nou skool toe, en met die sê ek vir myself, en ek praat met Jesus, en ek sê vir, maar sommer so stil weg, hoe gaan ek dit regkry? Hoe gaan ons dit regkry as leef om huis nommer 7, wat ons by betrokke is, ook so mooi te kry? En, want ons het nie borge nie, dit is 'n groot bedrag om 'n huis te verf, dit is 'n dubbelverdieping huis, dit is ongelooflik groot, en daar's goed wat reggemaak moet word ook. Met die op pad skool toe, kry ek 'n boodskap van Anandi, wat vir my net 'n teks stuur en sê, is jy beskikbaar vir 'n oproep? En ek moet nie teks en type of type teks en drive nie, ek het stuur te vaar terug, ek bel jou oor 5 minute terug. Ek stop toe by die skool, en ek bel haar terug, en sy sê vir my, Johan, ek wil net vir julle sê, hulle het 'n kerkraadsvergadering gehad, en met die kerkraadsvergadering was daar besluit om 'n aantal of 'n bedrag vir 'n leefprojek te skenk, en hulle het gedink, hulle wil dit dalk vir Louis Botha gee. Ek sê, baie nice. En die volgende woorde wat sy toe sê sy vir my, sy dink, of hulle het gedink, dit moet dalk vir verf gaan. Ek is net daar in trane. Ek huil my snot in trane, ek sit daar in die kar, terwyl ek nou wag vir Angie, en ek kan dit nie glo nie. Dit is net amazing, hoe God jou woorde of jou gedagtes kan lees, en vir jou eintlik gee wat jy so graag wil hê,
sy vra nader aan Johan, is jy nog daar? En ek smag nog na my asem en ek kan nog nie haar terug antwoord nie, want ek kry nie asem om te praat nie. Ek sê, ja nee, ek is hierso, maar jy sal nie vir haar glo wat ek toe vir haar sê. Ek sê, jy sal nie glo wat ek op pad hierheen gebid het nie. En ek wil net vir julle sê, daar is krag in gebed. Definitief. God hoor ons gebede. Al is dit nie hardop nie, al is dit net klein gesprekkies saam met God. En dis my God storie. En soos julle kan sien op die skerm ook, is net 'n paar voorbeelde van hoe dit gelyk het en hoe dit nou lyk. So ook baie dankie aan die kerk en vir julle, want dit kom ook van julle af, vir wat ons kon doen by Louis Botha Kinderhuis nommer 7. Dankie Henk. Dankie Johan. Wonderlike Here, dankie dat ons vir U kan dankie sê, dat U ook ons in staat stel om ook oorvloedig te kan gee. Dankie dat ons God stories kan hoor van hoe U ook voorsien, deur rugsakkies en deur verf en sommer net om op maniere te kan help en klere wat ons kan gee en ook onsself te kan gee. En Here, mag dit wat ons ook nou vir U gee, mag dit ook gebruik word om U koninkryk verder uit te bou. Dankie Here dat U op hierdie manier ons in staat stel om 'n verskil te maak. Amen. Baie dankie julle. Julle geliefdes, kom ons staan, dan ons hou ook ons slotlied saam. Jy is welkom om jou hande uit te steek om die Here se seën te ontvang. Mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God, die teenwoordigheid van sy Heilige Gees met ons elkeen wees en bly. Amen.